Het niks verander nie. Dan wil ek vir u sê, daar is iemand en sy naam is Jesus Christus. Die een wat gesterf het aan die kruis van Golgotha vir al ons sondes en ons ongeregtighede. En die een wat Jesaja van skryf, halleluja, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom, halleluja. Wil ek vir u sê, hy is meer as 'n verlosser. Hy is ook 'n goeie geneesheer. Halleluja. En hy weet van u. Hy weet wat u makkeer. En hy het ook die oplossing daarvoor, halleluja. As u hom 'n geleentheid gee, sal hy dit vir u doen. Yes. Sal hy u verander. Halleluja. Sal hy u omstandighede verander. Sal hy vir u 'n nuwe uitkyk op die lewe gee. Halleluja. Van hopeloosheid sal hy vir u hoop gee. Halleluja. Hoop, halleluja, in die hopelose toestand, halleluja. So vertrou op hom. Mens kan vir u niks doen nie. Jy het gehoor hoeveel mense het getuig oor dinge, oorwinning wat hulle gesmag het voor. Maar hulle kon nie hulle eie lewens en eie omstandighede verander het nie. Hulle kon hulle self nie verlos nie. Maar Jesus Christus het 'n verandering in hulle lewens gemaak. Halleluja. As daar iemand wat sê, broer, u ken my nie. U weet nie wat ek deurmaak nie. Ek smile elke dag. Ek praat saam mense. Ek het te werk, halleluja. Ek verdien geld. Ek het basies alles. Maar nog steeds, halleluja, as daar iets wat ek nie kan oorwin nie, as daar nog steeds iets wat my terughou, dan wil ek vir u sê, kom na Jesus toe. Gee alles vir hom. Kom praat met hom. Verduidelik vir hom. En hy sal u omstandighede verander. Halleluja. As u alles probeer het, probeer vir Jesus Christus. Hy sal u nooit teleurstel nie.